Ek soek U, o God, my God. Ek dors na U, ek smag na U, soos 'n dor en droë land, 'n land sonder water. Ek dink ons almal het so 'n fase in ons lewe waar ons voel asof ons in 'n woestyn is en jy voel so, jy smag na die water, die strome lewende water van Jesus, maar jy voel net so niks. Jy voel nie present nie. Jy voel droog, jy voel net numb. En daai gevoelens is ook hoe die duiwel 'n mens aanval. So, jy kan jou gevoelens vertrou of jou hart volg nie, moenie jou hart volg nie. Want die woord van die Here sê, die hart is die bedrieglikste orgaan. Die hart is die bedrieglikste. So don't follow your heart, follow Jesus. Maar anyway, wanneer jy in hy droë woestyn is, in daai tydperk van jou lewe, hardloop net na Jesus. Lees jou psalms en lees goed wat jou vul. En goed soos "Die Here is my herder, ek kom niks kort nie." Want in daai tyd sal die duiwel jou probeer wins. Jy's alleen en jy gaan alleen deur dit en jy sal nooit niks wees nie en jy is nie goed genoeg nie en la. Maar anyway, jy is goed genoeg, want die Here is genoeg, so jy is genoeg. En die Here het al reeds 'n storie, jou hele storie uitgeskryf. Jy moet dit net uitleef. En jy moet net erken dat die Here God is en hom aanneem in jou lewe. Soek die Here. Want ons almal het 'n dors na die Here. Ons almal smag na die Here. Soos aan 'n dor en droë land, 'n land sonder water. Here, dankie dat ek nie meer 'n land sonder water is nie. Getroue God en magtige Vader, Here, as ek kom voor U troon, Here, as ek bid, Here Jesus, dat U ons sal seën, sal bewaar, Here Jesus, sal beskerm oral waar ons gaan, Here Jesus. Here Jesus, enige persoon wat dalk voel, Here Jesus, hulle is in 'n woestyn en hulle voel soos 'n droë woestyn en hulle het water nodig, U strome lewende water in hulle lewe, Here Jesus. Ek wil vra, Here Jesus, kom red hulle, Here Jesus, kom trek hulle onder die bloed van Jesus. Here Jesus, kom red hulle, Here Jesus, kom gee hulle U strome lewende water, Here Jesus. Here Jesus, wees U vir hulle skuilplek, Here Jesus. Here Jesus, enigiemand wat dalk nie in touch voel met reality nie, wat dalk voel hulle is nie present in hulle eie lewe nie, Here. Here, ek wil vra, Here Jesus, dat U hulle sal red, Here Jesus. Soos U my gered het, Here Jesus, uit daai diep duisternis uit, Here Jesus. Here Jesus, wees U vir hulle die lewende water in hulle lewens, Here Jesus. Al die lof, al die eer kom net die Here toe. Amen.